Baie welkom by ons 1 minuut moedskep. Ons lees Jeremia 31:3. Lang gelede reeds het die Here dit aan ons bekend gemaak. Ek het jou lief met 'n liefde wat nooit ophou nie. Ek trek jou met troue liefde na my toe. Leef vandag met hierdie wete in jou hart. Die Here God, die Almagtige, kyk na my, hy glimlag vir my, hy trek my met liefde na hom toe, hy is baie lief vir my, jy is Godse geliefde. Mooi dag, hoor.